Ik is meneer Ellis, seens, dochters, meneer Misvele. En ik hoop jullie is gezond en veilig. En ik kan niet wachten, ik kan niet wachten om jullie weer terug te hebben in school. Je is veilig en meneer, zie goed en liefde voor allemaal bij huis. Hallo alle eerstejaars, zoals wat jullie kan zien, is je onze klas baie leeg zonder jullie. Ik mis jullie vreselijk en ik hoop erg allemaal van jullie is gezond en dat ons mekaar gauw sal sien. Goeiemiddag aan al ons derdejaars en sommer 'n warm digitale drukkie aan al ons koshuisdogters ook daar buite. Ons hoop regtig waar dat almal van julle veilig en gesond is. En soos wat ons elke dag maar hier rond is by die koshuis en op die skool, is die gange leeg, is die klasse leeg en dan wonder mense regtig waar wat is 'n skool en dan kom jy agter, die skool is kinders wat rondom jou is. Ons mis vir julle geweldig baie en namens ons derdejaar onderwysers, dis nou Juffrou Prins en dis Juffrou Visser en dis myself en meneer Erasmus. En ons vir almal van julle net geweldige baie groete by die huis stuur en ons kan nie wag om julle weer terug in die klas te hê. Hou vir julle gesond en hou vir julle regtig waar so veilig dat ons weet ons mekaar een van die dae weer hier by die skool kan sien. En dan vir al hierdie jong manne wat gesê juffrou, die vakansie is nooit lank genoeg. Ek hoop hierdie vakansie was nou vir jou lank genoeg en dat jy genoeg gerus het daar by die huis. Want as jy nou eers terug is by hierdie skool, gaan ons nie vir jou vinnig weer terug laat gaan huis toe. Ek los vir julle almal met 'n paar kosbare woorde en dit is nie dat jy sal onthou dat almal van ons moet leer uit ons gisters, dat ons werklik waar sal leef vir vandag en dat ons nooit sal ophou hoop vir die mooiste moment. Baie liefde en baie groete. Hashtag stay safe. Ons sien vir julle een van die dag. Bye-bye. Hallo my queens, juffrou Juster hier so. Juffrou net vir julle sê, juffrou mis vir julle verskriklik baie. Ek kan nie hoor aan julle dankie en wonder wat julle doen nie. Maar al wat ek wil net hê julle moet doen vir my en vir almal hier buite, is net om veilig te wees. Dra jou masker. Sanitize jou hande, bly by die huis, nie kuier en op die straat besig wees nie. Juffrou kan nie wag totdat die skool weer begin totdat jy kan julle sien en totdat ons weer in volstorm weer begin werk. Wees veilig en kom veilig terug skool toe. Bye! Mis Weske School net so baie soos julle. Maar sien julle binnekort. Good day, boys and girls. It's so nice to be able to talk to you. When we see one another again, this will most probably be the view you have of me. But for now, I'm going to take this off. Hi, great to see you guys. Right, in the English classes, we're going to prepare you with all the necessary skills for job hunting at the end of the year. Skills like how to write your CV, how to apply for the perfect job, how to be fully equipped for an interview. Right, we're going to kick off with that. I sincerely hope to see you all soon. My class and my heart really feels empty without you guys. I miss the work, I miss the fun, and most of all, I miss the humor. In the meantime, please stay safe, and I really hope to see you soon. Good afternoon, you may be seated, wink wink. As jy die lockdown blues gesek het, moenie bekommerd nie, een van die dae is weer terug by die skool. Onthou, hou moed, you got this. As hy, het so voor die son sak, jy het sal dan uit, aan al die houtwerk manne, spesifiek ook, die manne hier van huis Jitten, dat het met julle goed gaan, skool is leeg sonder julle, is tyd om terug te kom. Ja, die sakkie son nou net mooi oor Saldanha. Goeienaand kinders, juffrou hoop dit gaan met julle baie goed en dat almal van julle nog gesond is. Ons mis vir julle baie by die skool
Dit is maar vir ons allemaal een baie vreemde situatie, maar jullie moet jullie allemaal veilig hou en ons sien mekaar binnenkort weer. Vertrouw die Here, kyk om en onthou my tweede jaar. Jullie moet elke dag lees, nee. Lief jullie baie. Bye! Seuns en dogters, ek mis my kinders en ek wil hê julle moet veilig wees en ons sien mekaar een van die dae weer. Moenie bekommerd wees oor die Afrikaans of oor die vierde jaar Afrikaans en wat ons gaan doen en die take en alles nie, weet net. Hierdie meneer mis julle en wanneer ons mekaar een van die dae sien, dan gaan alles regloop voor die wind. Lekker aand vir julle hoor. Dag sê julle Weskus wenners. Ek glo dat dit met julle ouma nog goed gaan. Dat julle net so na die skool terug beland as ek. As ons almal terug is, dan is lekker werk. En dan wacht vir julle groot verrassing in die werkswinkel. Pas julle self op en wees veilig. Hallo kinders, juffrou stuur ook sommer gou-gou vir julle boodskap. Ek hoop het gaan baie goed daar by die huis en julle dan met te verveeld is al nie. En ek hoop dat julle net so baie uitsien daarna as ek om weer met die wiskunde te kan begin. En julle het nog gedink om bietjie die koppe weer los te kry na hierdie lange vakansie, het ek vir ons die som gaan uitwerk waaraan julle so lang kan begin werk. En ek hoop ek het by die regte antwoord uitgekom, julle moet my maar help daarmee. En die som lyk so, dit is was jou hande plus hou jou persoonlike spasie. Daardie wat jy vir altyd sê, is maar beter as ons uit mekaar se spasie uit bly. Plus, hou jou masker aan as jy tussen mense is, nie? En hopelik as ons hierdie sommetjie reg doen en ons plus alles by mekaar, gaan dit beteken dat ons mekaar sommer gou-gou weer kan sien. En dan wil jy vir sommer net namens die derde jaar groep onderwysers vir julle baie groete stuur daar by die huis en ons sien uit daarna om julle weer te sien. En bly veilig. En soos julle sal sê, hashtag stay safe. Good evening to all our learners and parents. I'm making this video because I really miss seeing everyone at school and I miss hearing how everyone's doing. Weet ons is nou al baie lang tyd by die huis en vir van ons is dit baie lekker en vir van ons is dit glad nie lekker nie. Ek wil vir julle wil ek sê dat dit is normaal om so te voel. Onthou hoekom ons by die huis is. Ons is by die huis want ons wil keer dat ons siek raak. Probeer om by die reëls te bly. Dit wil sê was jou hande gereeld en probeer om nie tussen te veel mense te kom. Ek kan nie wag om julle te sien nie en bly veilig. Almal ja, julle weet juffrou love YouTube en ek het probeer om 'n liedjie te soek wat uitbeeld hoe ons voel op die oomblik in hierdie quarantaine tydperk, hoe frustreerd ons is en ek het die gekry. So ek hoop julle stem saam met my. Manne, julle moet nou terugkom, laat ons in die karre kan werk, want ek speel al met Dinkie Toys. Julle moet nou kom help. Lekker aand julle, sien julle gou. Bye!